God, omdat hij precies weet wie ons is en hoe het ons werk. Vader, en we vanmorgen beginnen even dankie sê voor twee ouders wat u gegeet, voor een wonderlijke sintie. Dankie voor een pa wat doelgerig is en gemotiveerd is, in spijt van een curvebol dat baie keer aan sy kant toe gegooi word, die nog steeds te sê, ek sal voorsien, ek is die priester en die profeet en die koning van die huis. Ek sal die priester wees wat voorsien en die profeet wat sê, so sê die Here en die koning wat om regeer. En ek wil bid Vader dat u vir Wesley en sy as pa sterk sal maak en bedraad, Here, so dat hy vir klein Wesley een voordeel sal wees, so dat hy deur hom, God, en u wete sal verstaan, Here. Wat een verantwoordelijkheid is dit. Ek wil bid vir Elma, Here. Ek wil bid vir as pa, Here, die liefde en die ontferming wat sy het vir jou sê, wil ek bid Vader dat jy haar in haar wese, want as jy hom optel, sal sê ek tel vir God op. Want as jy hom as hom kyk, sal sy sê ek kyk na die beeld van wie God is. Dis nie net die oor en die oor en die nees, dis nie net die beeld, maar ek kyk na die skepping, ek kyk na wie dit is wie hom gemaakt het. Ek wil bid vir haar as ma, Here, sal haar bekragtig haar en lei haar om die ma te wees vir die sentie. Vader, ek wil bid vir Wesley, die klein Wesley. Vader, ek wil bid vir die verskynkie, dat hy nie net vrugbaar sal wees vir wiskunde en wetenskap in Afrikaans en Engels nie. Maar dat hy die verskynkie sal snap wie sy God is. Ek wil bid, Here, dat jou hart die Here oor sal loop, Here, van die wete dat al kom ek om, dan kom ek om. Maar as een God wat binnen my is, wat sterker is as die wereld, Here. Ek wil bid dat jou handjies, dit waar hy sal vat, eendag, Here, geseend sal wees. Ek wil bid dat die hande nie daar sal wees om my hulp uit te deel en 'n klap te gee nie, maar dat die hande daar sal wees om arme te voed, om die weduwee oor die pad te lei, Here. Ek wil bid dat die hande geseend sal wees, om die sieke gelei sal word, en dat hy gesond sal wees in Jesus naam. Ek wil bid om God sy lendering met die waarheid, Here, van voor en van agter, dat hy sal besef waar natuurlijk ook al kyk in God, is daar geen leenie, daar is geen skade meer nie, daar is geen bedrog in God nie, hy is 'n liefdevolle en 'n wonderlike God. Ek dank jy daarvoor, ek wil bid, Here, dat jy jou voetjie sal saf, Here, waar jy sal trap, Here, dat die grond om sal gee. Ek wil bid dat jy sal struikel en sal val met figuurlik gesproke in hierdie lewe nie, maar dat jy sal staan soos een man met ruggraat, Here, en sal sê die foute wat my oor se maak het, Here, wil ek dalk nie maak nie, dit wat hulle gemaak het, wil ek uitleer, dit wat hulle het my geleer het wat goed is, wil ek opbou. Ek dank jy daarvoor, in Jesus naam, saf jy voete, Here, geen klip van hom tref, Here, en sal struikel en val, maar wees die lamp, die woord van die licht op ons pad is, en die lamp op ons voet is, Here, ek bid self om, Here, gebruik om as die kop tot sy voet, so hulle self om, in die naam van die Vader, die Seun, en die Heilige Gees, seël ons op, Here, in die naam van Jesus Christus bid ons dit, amen, en, amen, God is, kom ons Here, lekker aan de klap, met ons ouwe, ons sal bereid in ons doel, wees, alle wat ons, Emma, baie mooi geluk. Kom ons staan en ons gaan al met ons aan bid.